Goeiedag, dankie vir die voorreg om weer saam te kuier in julle binnekring. As ons so saam kuier, dan kyk ons vanuit ontwortelde tye uit, ook na dit wat rondom ons gaan, en baie mense beleef hierdie ontworteling baie ernstig. Hoe ons elkeen daarop reageer, bepaal ook wat die uitkoms is en wat ons daarmee maak. Ons reaksie is dikwels ook juist vanuit aangeleerde gedrag, en dit is gedrag wat oor jare heen in ons lewens gevestig het en wat ons as ware outomaties in ons manier van optree ook na vore laat kom. So ergens het ons hierdie gedrag aangeleer en dit het deel van ons make-up geraak as jy so wil. Nou almal se aangeleerde gedrag is nie altyd ewe effektief nie. Sommige mense is gewoond dat ander mense vir hulle al die probleme oplos en daarom raak hulle partykeer heeltemal paniekerig en benoud as daar nie iemand is wat vir hulle kan sê wat aangaan en hoe dinge werk nie en hulle gee partykeer net oor en raak depressief ook. Sommige mense wil niks van die situasie weet nie en ontken dit en as hulle dit ontken dan is dit ook 'n situasie van beweeg uit, maak asof dit nie bestaan nie. Sommige mense raak aggressief en wil alles onder hulle beheer inkry en wil ten alle koste beheer kry oor die situasie wat hierdie pandemietyd nie juist vir ons toelaat nie. Ander gryp paniekerig na elke halopie van strooi om daaraan vas te hou as 'n hooppunt. Maar kom gou agter dat dit nie altyd iets is wat vir hulle deur die tyd kan dra nie. Die Bybel is ook vol van mense wat in hulle lewens deur moeilike tye gegaan het. Deur tye wat hulle self nie geweet het hoe om dit te hanteer of te bestuur nie. Ons noem dit ontwrigte tye. En die Bybel is baie eerlik oor hoe hierdie mense deur dit gegaan het en ook hoe brutaal hulle partykeer met God in gesprek was daaroor. Die realiteite van die lewe is juis iets waarmee elkeen van ons te maak het, maar die vraag is, wat is die rol wat die Here daarin speel? En ons lees juis in Matteus dat Jesus vir die mense 'n perspektief op lewe gegee het, wat gemaak het dat gelowiges deur die eeue heen staande kon bly ten spyte van die omstandighede waarin hulle bevind het. En ons kan gerus ook in Matteus verder lees om te sien watter perspektief die Here Jesus juis vir ons gee, 'n perspektief wat dinge op sy kop keer en wat dinge heeltemal verander as 'n mens deur sy oë daarna begin kyk. Ontvang dus die seëngroet en laat ons dan saam verder ook voor die Here vergader. Here, ons leen soos 'n klein kindjie terug teen ons hemelse Vader se bene aan. Die spel van die lewe maak ons onseker, verward. En daarom slaan ons ons oë op na U ons Vader, sodat ons U oë kan sien. In ons Vader se oë is veiligheid en troos, al voel ons baie onseker. Ons Vader gee vir ons die moed om weer die spel van die lewe aan te durf. Ons Vader is ons anker. Amen. Die Vader kyk met liefde en kalmte in sy oë na jou vandag en hy verseker jou dat niemand jou uit sy hand uit sal ruk nie. Die Seun kyk met omgee en troos na jou en hy verseker jou dat hy saam met jou op reis is in die lewe. Die Heilige Gees vat rustig jou hand en hy lei jou in die markplein van die lewe sodat hy jou daar kan wys hoe om te lewe. Mag hierdie genade van die Here ook elke oomblik saam met jou en my loop. Geloof is bedoel om aangegee te word. Aangegee te word na ons familie, kringetjie rondom ons, maar ook na ander mense met wie ons te maak het. Geloof is ook 'n groeiproses waar ek my plek vind in God se plan, sodat ek dan ook diensbaar kan word aan ander rondom my. Kom ons bid saam voordat ons verder lees. Hemelse Vader, U saai opnuut U lewende woord onder ons in hierdie sondige en gebroke oord. Ons meng so dikwels in met U werk, want ons is bang dat U meer gaan vra as wat net U woord is om te ontvang. En tog weet ons, Here, dat U woord kragtig kom werk. Al verdien ons dit nie. Ons bang gemoed sal versterk word. Mag ons by U leer hoe om as koninkryksmense te leef en met ons hele lewe daarna streef om 'n veilige toevlugoord vir ontworteldes te kan wees onder die sorgsame leiding van U Gees. Mag U woord ons inspireer om steeds by U te bly leer. Amen. Ek hoop julle is as 'n gesin lekker saam
En ons gaan aan die einde vir julle ook een paar vraagjes deurgee, wat julle dan kan gebruiken om bietjie te gesels oor wat julle hier gehoor het. Jesus wil vir ons drie gelykenisse of verhalen of stories dan gee, waarin hy vir ons help om iets van die koninkryk van God te kan verstaan. Hierdie verhalen bring ook hoop vir gelowiges, nie net deur die eeuwe heen nie, maar ook vir ons vandag. Dit geeft vir ons iets van een geheim van die koninkryk deur, die geheim van een koninkrykslewe. Die eerste verhaal vertel vir ons van een gemengde oes of van twee saaiers, en dan is daar nog twee gelykenis wat vir ons vertel van die oorvloedige rykwyte van daar die verhale, die oorvloedige verbasende groei wat daarin plaasgevind het. Ons Bybeltekst is dan in Matteus 13 van vers 24 af en is eintlik baie verstaanbaar en bevat ook hier die kernwaarhede wat elke gelowige vandag nodig het om mee te lewe. Vir Jesus' hoorders was dit iets besonders wat hulle kon hoor en mee leef. Vir die hoorders in Antiochië waarvoor Matteus geskryf het, was dit ook spesiale woorde wat vir hulle nuwe impetus in hulle lewe gegee het. Maar ook vir ons vandag is dit geheime om goed te kan lewe en die lewe in oorvloed te mag geniet. Dit is koninkrykswysheid wat Jesus ook hier met ons elkeen kom deel. So kom ons lees saam in hoofstuk 13, daar van vers 24 af. Hy het nog een gelykenis aan hulle voorgehou en gesê, die koninkryk van die hemel kan vergelyk word met een man wat goeie saad op sy land gesaai het. Een nacht toe die mense slaap, het sy vyand gekom en onkruid tussen die koring gesaai en verdwyn. Toe die groenkoring opskiet en in die aard begin kom, het die onkruid ook sigbaar geword. Die slawe van die boer kom toe en sê vir hom, meneer, het u nie goeie saad op u land gesaai nie? Waar kom die onkruid dan vandaan? Hy antwoord hulle, dit is een vyandse werk. Die slawe sê toe vir hom, wil u hê ons maar het gaan uittrek? Nee, sê hy, as julle die onkruid nou by mekaar maak, sal julle die koring saam uittrek. Laat al twee saam groei tot en met die oes. In die oestyd sal ek vir die wat oes sê, maak eers die onkruid by mekaar en bind het in bondels om te verbrand. Maar bring die koring na my skuur toe. Daarna het Jesus van die mense af weggegaan huis toe, sê vers 36. Sy disciples kom toe by hom en vra, verduidelik toch vir ons die gelykenis van die onkruid in die land. Jesus antwoord, hy wat die goeie saad saai, is die seun van die mens, met andere Jesus self. Die saailand is die wêreld, die goeie saad, dit is die mense van die koninkryk. Die onkruid is die aanhangers van die bose. Die vyand wat die onkruid saai, is die duivel. Die oes is die volleinding van die wêreld, die wat oes is die engele. Soos die onkruid by mekaar gemaak en met vuur verbrand word, so sal dit by die volleinding van die wêreld wees. Die seun van die mens sal sy engele stuur, en hulle sal sy koninkryk uit sy koninkryk verwyder, almal wat ander mense in sonde laat val, en almal wat die wet van God oortree. En sal hulle in die brandende oond gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle vader skitter soos die son. Wie ore het, moet luister. Is dit nie ook een fantastiese troostboodskap in hierdie verwarde tyd waarin ons lewe neem? Een boodskap waarin ons van een geloofwaardige getuie oor die koninkryk van God hoor en oor die rykwyte van hierdie koninkryk. In hierdie verwarde wêreld waarin ons staan, bring dit ook vir ons troos, maar ook terselfde tyd rigting, koers. Dit is as ware 'n kompas vir ons. Die kerk begin stadig maar seker ook vandag nog meer en meer verstaan van hoe koninkryksmense moet lewe in sulke ontaarde en verwarde tye. En daar is drie, dink ek, goue beginsels wat in hierdie gedeelte na vore kom, wat ek graag ook saam met julle sal wil deurgesels. Die eerste beginsel is om in 'n kinderlike vertroue onsself voor die Here te stel en ons insig voor hom te gaan toets. Vers 36 is juist daar waar die disciples na Jesus toe kom in die privaatheid van die huis en nie meer in die openbaar nie, en hulle kon vra vir Jesus of hulle reg verstaan het en of hy hulle kan help om beter te verstaan van dit wat hy gesê het. Ons as mens kan so maklik vanuit ons eie standpunt en ons eie oortuigings die dinge wat Jesus sê herinterpreteer en ons eie opinie daaroor vorm, wat nie altyd in lyn is met wat die Here Jesus wil hê of bedoel het nie.
Jesus' voorbeelde laat mij ook soms aan Walt Disney se verhaaltjies wat hulle so geteken het in hulle animatieprente dink. Een daarvan is bijvoorbeeld die drie varkies. En die drie varkie weergawe is eintlik alwe oordrewe kreatieve manier waarop hulle een verhaal kom vertel, baie verbeeldingryk. Nou, Jesus' verhaal was juist ook een soort van een oordrewe vertelling van een bekende verhaal. En daar die verhalen wat hij vertel het, het regtig ook mense se wenkbrauwe laat lig. Jesus' verhaal het so vreemd op die oor geval, dat het eintlik net so vreemd sou wees vir die hoorders van daardie tyd as die hoorders van vandag, as ons die drie varkie verhaal sou vertel. En ons sou in hierdie verhaal vertel hoe die drie varkies die wolf geterroriseer het en die wolf se huis omgeblaas het. Almal wat die story ken van die drie varkies sou gesê het, "Ai ai, wat gaan nie aan? Jy vertel die story verkeerd." In Jesus' tyd het die mense ook gevoel, hy vertel hier dinge wat nie met die realiteit strook nie. Dis verrassende soort van goeders wat hy hier kom sê. Die disciples het daarom ook hulle insig, hulle verstaan van wat Jesus sê, by Jesus self kom toets. Die gelykenis wat Jesus vertel het van die onkruid wat tussen die koring staan, of van die twee saaiers wat daar is, het ook die hoorders van sy tyd laat dink dat Jesus nie so baie van die landbouaktiwiteite af geweet het, soos wat hy miskien in sy stories vertel het nie. Die verhaal sou vreemd geklink het, want een gesoute boer sou dadelijk die draabok onkruid laat uithaal het in sy land uit, want anders maak die land sy grond in het armer en het suig ook al die water op, weg van die koring af. Verder het hierdie verhaal ook gewys dat Jesus nie die enigste saaier sou wees nie. As hy dan die saaier is die saad saai, dan was daar nog iemand wat ook kom saad saai het. So hy is nie alleen saaier nie, en ekonomiese sabotasie het dus ook hier plaasgevind, soos wat in daardie omgeving ook bekend was. Die implikaties van hierdie verhaal is ook vir die kerk belangrik. Die vraag is, moet die kerk nou op die sabotasie fokus en dit aanspreek? Moet die kerk gaan om die onkruid te gaan verwyder? Of wat is die rol van die kerk? Nee, sê Jesus, die kerk se rol is om te fokus op hulle roeping. Hulle moet dit doen wat die Here Jesus juist sê, hulle moet genade en hoop uitdelers wees. In hierdie verhaal sê die boer ook vir sy slawe tot hulle groot verrassing, nee, julle kan nie die onkruid gaan uittrek nie. Daarmee verras hy nie net sy slawe nie, maar ook die hoorders wat op daardie stadium na hom geluister het. Die slawe kan ook gesien word as die kerk, hulle werd later verklaar wat as die engele, maar hier is die kerk ook besig met 'n sifting. Ons wil so graag ook die mense wat nie hoort nie, die mense wat nie opreg is nie, wil so graag uitwys en aanwys en partykeer verwyder. Die Here Jesus sê, dis nie ons rol om dit te doen nie. Daardie rol is vir die Here by die eindtyd, by die volheid van die tyd, om met sy engele ook daardie sifting te doen. Ons moet nou voortgaan met die verspreiding van die goeie saad. Maar die Jansman het geskryf en gesê, God boer nie met gewasse nie, God boer met geduldige genade. En dit is waarmee die kerk moet besig wees, sê die Here Jesus vir ons, as die eerste groot goue beginsel. Nog 'n implikasie is, dat die kerk 'n saaier is, en nie 'n onkruidbestryder nie. Dit voorkom dan, dat ons met harde oë na mekaar kyk, dat ons mekaar afskryf, voordat die Here ons nog afgeskryf het, dat ons sogenaamde vyande onder mekaar begin raak sien, is wat van 'n snuffelhond raak, vir het probleem mense of gedrag in ons eie midde. Die kerk, sê die Here Jesus, moet sy energie fokus op saai, op die innooi van mense, ongeag wie hulle is, en hulle onvoorwaardelik kan lief hê. God sal self die siftingswerk kom doen. Die kerk weet nie altyd wat is onkruid, en wat is vyand nie. In ons oë kan iemand dalk ook 'n vyand wees, of 'n stuk onkruid wees. Maar God sien dikwels in hierdie mense se harte, en hy sien iets anders ter daar binnen raak. Die kerk kan nie in mense se harte inkyk soos God nie, en daarom is ons die saaiers en nie die ouens wat die uitroei werk kom doen nie. Nog 'n implikasie is dat Jesus vir ons sê, ons moet met die saaiwerk volhard, want wanneer ons volhard, dan leer ons om iets van Godse geduld ook te kan ontvang en uit te leef. Dan besef ons dat elke ander mens met wie ons te maak het, op hulle eie groeistadium is. Een soort van onder konstruksie op verskillende fases of vlakke. Wanneer die kerk geduld aanleer, dan leer hy iets wat die Here kon doen.
En dit is met sagte hande en sagte oë na mense rondom hulle te kyk en die seer en die verwardheid waarin hulle leef aan te spreek met liefde en met genade. Om te weet dat God so aan die optree is, dat hy graag vir iemand een tweede en selfs een derde kans wil gee, en dat hy telkens omkyk na hierdie mense om te sien of daar die onkruid nie dalk in die koring verander nie. Dus om te weet dat God die een is wat in die reddingsbesigheid is en nie in die oordeelsbesigheid nie. Kom ons lees eentjie verder en ons kyk nou wat die tekst ook verder vir ons sê. In Jesaja word daar vir ons gesê, in die plek van die doornbos sal daar een cipres opskiet, in die plek van die dissel sal daar een myrteboom opskiet. Dit vertel net vir ons hoe God aan die werk is. Wanneer ons insig in Godse genade ontdek, dan word die Saulusse, Paulusse, word die Jakobs van oud Israels, word die Simons, Petrusse, word die manne van die donder, dan ook apostels van die liefde. Dan raak dit ook vir my en jou vandag in ons manier van optree. Matteus gaan ook verder, hy sê vir ons in vers 31, Jesus het nog een gelykenis aan hulle voorgehou en gesê, die koninkryk van die hemel is soos een mosterdsaadjie wat iemand gevat en in sy land geplant het. Dit is die kleinste van alle soorte saad, maar as dit uitgegroei het, is dit groter as die tuinplante en word dit een boom sodat die voëls in sy takke kon nes maak. Jesus vertel hier van een perspektief kant af wat dinge aan die omkeer is. Dit lyk heeltemal anderster. Voëls in die eerste plek was ongewenste elemente in enige oesland, want die voëls kom en hulle verniel die oes en dra die oes eenvoudig weg, dan mis hulle dit oral en daar kom net weer van hierdie plantjies op. So die mense sal reeds vir Jesus snaaks aangekyk het, as hy hierdie verhaal vir hulle vertel het. Maar Jesus vertel nog een verhaal. Hy het aan hulle nog een gelykenis vertel. Die koninkryk van die hemel is soos suurdeeg wat een vrou gevat en in een groot skottel meel, ongeveer 40 liter, ingewerk het, totdat dit heeltemal deur suur was. En hier kry ons tussen hierdie twee verhale nog een beginsel. Die koninkryk van God groei onstuitbaar. Hierdie gelykenisse bring dit juist in perspektief. Mosterd was nie een baie welkome ding in enige groenteboerdery vir Israel van daardie tyd nie, want dit het soos een onkruid eenvoudig jou landerye oorgeneem en oralsheen versprei. Die suurdeeg het ook sy kenmerkende rol dat hy in 'n groot klomp meel kan deursuur. Nou beide hierdie beelde vertel vir ons dat die koninkryk van God klein mag begin het, maar dat het sal versprei deur die saailand waarin dit gekom het. En die saailand is juist daar waar die wêreld is waarin ons ook staan. Dit maak nie saak watter empire op daardie oomblik voel dat hulle aan bewind is en in beheer is van die wêreldse geskiedenis nie. Die koninkryk van God sal eenvoudig daardeur versprei. En lank nadat die empire tot niet is, sal daardie koninkryk van God nog steeds in die groei wees. Die implikasie vir die kerk is dat ons fundamenteel oop is vir die sogenaamd ongewenstes. Dit verwys nou onder andere na die voëls. Die voëls was waarskynlik 'n verwysing ook na die nie-Jode, die heidennasies. En hierdie voëls kom van skuiling in die mosterdsaad, wat uiteindelik 'n boom word. Nou, dit is 'n basis 'n 3 meter groot struik. Nou, die voëls kom daar 'n nes maak, en dit is nou nie iets wat hy in jou landerye wil hê nie. Maar toch, die mosterdsaad, wat iets vertel van die kerk, die koninkryk van God, raak die skuilplek van hierdie voëls. Is die kerk vandag nog 'n skuilplek ook, waar mense van alle oorde, alle verwardheid na die kerk toe kan kom en 'n skuiling en 'n tuiste ook daar kan vind en van die saad van die koninkryk kan kom inneem en dit verder gaan help versprei. 'N klein bietjie suurdeeg het 'n enorme uitwerking, sê die Here Jesus. So enorm werk ook die koninkryk, partykeer onsigbaar en stilweg, maar die effek daarvan is baie duidelik te sien en kan nie gestuit word nie. 'N derde perspektief wat die Here Jesus ons kom bied, is dat ons moet kyk met wie ons saam aan die reis is, en watter reisgeselskap is ons, en dat ons daardie reisgeselskap versigtig moet kies. Die volgelinge van Jesus is mense van die weg genoem, en hulle is die hele tyd onderweg, en hulle geniet op hulle lewensreis
'n reis saam met die Here Jesus onder leiding van die Heilige Gees. Daarom is Christene nog in die wereld, maar na die wedergeboorte nie meer van die wereld nie. Want ons is nou van die Koninkryk, van die Here. Ons is nou truifelaars in die wereld en nie meer setelaars nie. Ons is onderweg om meer en meer so volwassen soos Jesus Christus te kan word. Jy moet jou reisgeselskap baie versigtig kies, want die uiteinde van daardie reisgeselskap kan jou dalk op 'n moeilike plek laat beland. Reis jy met goed soos geld en status, met magsvergrype, met bose dade, dan sal tandekneers en verbrand wees jou voorland wees. Dan sal jy uiteindelik, sê die Here Jesus, dus teleurgestel staan, omdat jy 'n lewe het wat misluk het. Jou lewenstaak, jou hele lewense optrede is verbrand tot niks. Op die aarde is daar rijke wat meer is as net Godse rijk. Daar is ook die rijk van die bose. En dis toch vermeng daar waar Godse koninkryksmense ook leef. Dit is wat die Saailand vir ons vertel. Maar by the great clean-up sal die Here Jesus ook die scheiding bring tussen hulle wat nie wou kies nie, hulle wat nie 'n nuwe reisgeselskap wou aanvaar nie, en hulle wat in die regte reisgeselskap ook was. Daarom word jy uitgenooi deur die Here Jesus om saam met hom te reis, om die Immanuel God met ons reis mee te maak. Selfs al neem Jesus nie die onkruid en die swaar van die lewe uit ons lewens uit weg nie, is ons nog steeds saam met hom op reis en sal hy vir ons die vermoë gee om deur dit alles heen nuut te kan leef en die situasie te kan hanteer. Jy hoef nie te fokus op die onkruid en die spasie wat dit opneem nie. Jy hoef ook nie die onkruid, jou hoop, jou vrede, jou vreugde te laat steel nie. In die reis saam met Jesus word 'n gelowige te midde van die slegte wêreld waarin ons is, bakens van genade, bakens van hoop, soos 'n ligtoring vir 'n skip, soos 'n stad op die berg, soos 'n lig wat opgesteek is en op 'n staander geplaas is. Mense wat saam met Jesus reis, raak mense met identiteit, raak saaiers van genade. Jesus se perspektief keer alles om. Dis nie net die empires en die magtiges wat uiteindelik die wêreld gaan oorwin nie. Dis elkeen wat Jesus se woorde hoor en dit gaan doen, dit gaan uitleef. En daarom gee Jesus hierdie troos vir ons, al saai die vyand hoe hard, hulle eindresultaat kom tot niks. Maar God se koninkryk sal bly staan en alles oortref. En ek en jy is deel daarvan en ons is elkeen uitgenooi om deel van hierdie koninkryk te kan wees en medewerkers van God te wees. Weet dus wie jy is, ook in God se oë, en leef soos Jesus dit wil hê. Amen. Mag die vrede van Christus met jou wees. Sê die enigste wonde wat nie genees nie, is die waaroor nie gepraat word nie. En daarom sal ek julle graag wil uitnooi om in julle huisgesin en julle familiekring met mekaar 'n bietjie te gesels oor dit wat julle in die diens gehoor het. Oor die goue sleutels wat daardeur gegee is. Maar as wil julle ook uitnooi, wil julle nie ook met mekaar gesels oor wat julle gehoor het en dit wat julle dink om te doen in die lewe vorentoe, hoe julle die dinge wil hanteer in hierdie verwarde wêreld nie. Gesels gerus met mekaar, deel jou hoogte en laagtepunte van die dag, van die vorige dag, miskien die week ook met mekaar.
Lees weer die tekst wat ons nou gehad het en kyk wat sê die tekst. Kyk of daar enige verband is tussen die tekst wat ons nou hanteer het, miskien elke dag se dagstukkie tekst, en jou hoogte en jou laagtepunte. Bid vir mekaar se hoogte en laagtepunte en seën en bemoedig mekaar. Mag die Here met elkeen van julle wees en julle vrede gee. Groete.